Goeiemôre. Het is lekker om saam te wees. Ons is bezig met Prontheid die waarheid. Ons 3 jaar lees van die 4 evangelies in een synopsis opeenvolgend. En ons is bij week 44. Ons het reeds die vorige week al kennis geneem van die maniere waarop die Sadduseërs en die Fariseërs en die Herodianen met Jesus werk. Fariseërs was baie bekend vir hulle argumentatie, wat maar net een rookskerm was om hulle eie ongehoorsaamheid in die woord weg te steek. Die Sadduseërs was baie sceptisch, die liberale van die tyd, of daar enige waarheid steek in al die dinge wat gesê word oor geeste en oor die opstanding van die dood enzovoorts, was lief een strikvraag. En dan die Herodianen natuurlijk was volgelinge van Herodes en het soort van die politieke establishment het hulle ook strikvraag vir Jesus gevraag om ons waarvan vast te vang en soort van op die manier om te kan ankla dat hy saam zweert in die rijk van die tyd. So Jesus is steeds bezig in week 44, ons lees, het gelees in Matteus 16, oor die fariseers en die sadduseers. En Jesus het baie specifiek die beeld van die sierdeeg gebruik, wat die samenleving deursier. Die lering van die fariseers, die lering van die sadduseers is so sierdeeg, dit beïnvloed die vrug alles. En ons het nou al baie kennis geneem van die feit dat die fariseers en sadduseers was meesters daarin om klein onbenullighede te neem en daaroor lang ingewikkelde debatte te voer, maar wat jou nêrens bring nie. So die duidelike boodskap van die skrif, in hierdie geval die sadduseers wat sê, maar geef ons nog een teken, die boodskap van die skrif was vir hulle doodgewoon net nie genoeg nie. Hulle wil ander teken sien as die wat Jesus tot dusver al reeds vir hulle gegee het. En dis waarom hoor en sien nie by hulle gelei het tot luister en doen nie, want hulle wou nie. Hulle wou eenvoudig nie daaraan gehoor gee nie. En hulle vraag was een manier om as ware die boodskap weg te hou van hulle lyf. Dag 2 het ons gelees Markus se verhaal van Jesus wat na Bethsaida toe, nou met die bootjie gery het, saam met die disippels, en dis nou waar die hele gesprek rondom die sierdeeg van die fariseërs en sadduseërs plaasgevind het. En dat hy daar 'n blinde genees. En julle sou en julle leeswerk gesien het, dat Jesus eintlik soos een dokter optree, wat 'n dubbele terapeutiese inset maak in hierdie man se lewe. Eers spoeg hy en lê die hande op sy oë, dan vraag hy vir hom, wat sien jy? En dan lê hy weer sy hande op sy oë, en die man kon daarna sien, en die helder sien. Mense het soos bome beweeg voor die tyd, en nou kon hy helder sien. Dit is baie interessant, sommige geleerdes maak van hierdie 2 stadiums van hierdie genesing maak hulle nogal iets besonders, en sê dit is soort van 'n acted parable. Jesus wys hiermee eintlik na vore, na die wyse waarop die disippels ook deur verskillende stadiums van verstaan sal gaan, totdat hulle duidelik sien. En die opstanding natuurlijk is die uiteindelike punt waar hulle oë regtig oop gaan, en hulle weet, die lewende Here wat opgestaan het, hy is die een wat hulle kan volg. Een van die teoloë, Gellig, het gesê, "They are in need of a second touch, which ultimately comes after Easter." Toch interessant, dat Jesus hierdie man huis toe stuur. Hy wil nie, hy moet met die mense van die dorp praat nie. Hy wou daarmee aan die een kant keer, dat mense hom net as 'n oogarts sal raak sien, dat hy iemand is wat mense sy oog gezond, genees, gezond maak. Maar daar is ook 'n duidelike skuifie so wat kom, wat Jesus die fariseers en die sadduseers wil achterlaat, en daar is 'n paar dinge wat hy met die disciples moet deurgesels, en as hy dit nie recht kry nie, en as hy nie tyd gaan spandeer daar nie, as hy die hele tyd in argumentasie vastgevang gaan wees, gaan hy nie sy bediening kan klaarmaak. En daarom is iemand net dat hy nie oogarts wil wees nie. Dit is ook 'n geval dat hy wil hê, dat die teestand nie so vinnig, so groot raak, dat hy uiteindelik nie meer met sy disciples die pad kan stap nie. En daarom sonder homself die hele tyd af, hier baie specifiek nou hierna, in die dele van Caesarea Philippi, dis waar ons vandag die Golan Hooglande uitken, so dat hy daar met hulle klomp baie, baie specifieke goed kan deurgesels, voordat hy natuurlijk uiteindelik na Jerusalem te reis, om oor te gee aan die kruisdood. Nou, Caesarea Philippi is so 40 km noord van die See van Galilea, is die verste noord wat Jesus gereis het met sy disciples, en is die gebied waar die betekenisvolle berg Hermon was, waar ek so 'n bietjie al reeds geskryf het,
En die tijd het gekomen dat Jezus iets meer van homself voor zijn disciples moet openbaar. En hij vraagt eerst wel, wat sê die skares van hom, en dat hulle verschillende opties, wat hulle gee, drie associaties uit die profete, Johannes die Doper natuurlijk, wat nou als een profeet bekend gestaan het, maar ook Elia, en ook andere profete, hulle noem nie specifieke andere profeet nie, maar as die profete in Jezus zou verskyn het, as hy een van hulle zou wees, zou dit beteken dat hy moet in die doodheid opgestaan het. Elia wat natuurlijk naar die levende hemel toe gegaan, maar hy zou in die doodheid moest terugkom. En dan kom hier die geweldige, beroemde belijdenis van Petrus, waar hy sê, U is die Christus van God. Waarin mens achterkom dat hy begin snap eenvoudig, dat Jezus is die Messias waarvan die Oude Testament gepraat het. En die teksten wat die mens achter dit kan uit die Oude Testament half kan achterkom, die basis daarvoor vir hom gee, is Psalm 2 vers 2, en ook die beskrywing in Daniel 9, vers 25 en 26. En wat mij ook interessant is, is hoe belangrijk die rechte tijdsprekening is. Jezus leidt die disciples als het ware stapsgewijs in zijn identiteit in. Hij openbaar elke keer een stukje meer, totdat hulle bij jullie wonderlijke ontdekking komt dat hij die Christus is. En die reden daarvoor is natuurlijk, die stapsgewijs betekent dat hij kan als het ware keer dat te vinnig hy voor die realiteit gesteld wordt dat hij in Jeruzalem aan die kruis moet sterven. En het leert mij dat dat dinge is wat ryp moet word in die mense verhouding met die Here Jezus. Die pas wat in hy dinge laat gebeuren is die rechte pas. Gegeven natuurlijk dat de mens dan daai pas moet volg en nie moet achterraak. Maar die manier waarop hy goed in jou openbaar is die rechte manier en de mens kan hom daarvoor vertrouw. Dan krijg ons natuurlijk nou ook Markus' weergave. Ons het nou gekyk na Lucas' weergave. Markus' weergave in die gesprek, hoofstuk 8 vers 37-30, is het merkwaardig hoe Jezus het recht krijgt om allemaal oor hom te laat praat, maar net die binnenkring toe te laat om regtig te weet wie hy is. Trouwens, selfs hulle weet uiteindelijk nie genoeg nie, en sal eerst met die opstanding, sal hulle, soos wat ek al reeds gesê het, sal hulle genoeg weet om te kan regtig vir hom vertrou, en dat hulle die omvang gaan besef van wat en wie Jezus is. En dan die laatste gedeelte wat ons gelees het, was dan Matteus' weergawe van die gesprek en van Petrus' belydenis. En het is baie interessant dat Matteus bijvoeg die stukkie detail dat hy Jezus vraag vir hulle, wie sê die mense is die seun van die mens, een van die geliefkoosde titels wat Jezus vir homself gebruik, eindelijk is het net hyself wat het so gebruik. Matteus is ook baie lief daarvoor, hy gebruik het 30 keer in sy evangelie. En dat is natuurlijk een term wat alreeds in die boek Daniel gebruik is vir die hemelse wese, maar wat eerst wanneer Jezus nou uiteindelijk in sy verhoor voor die hoëpriester is, net voor sy vonnis voltrek word door die kruisiging, dat hy sê dat daai gedeelte is regtig op hom van toepassing, wat ons later in Markus 12 vers 62 gaan lees. En Matteus voeg ook by 'n ander stukkie interessante detail, dat die mense gedink het dat Johannes dat Jezus een opgestane Jeremia sou wees. En die interessante daarmee is dat as die mens dan kyk na die opties wat die mense oor gedink, Johannes die Doper, Elia, Jeremia en dan een van die ander profete, is dat hierdie profete een geweldige klem, en vooral Jeremia, een groot klem op die oordeel van God geplaas het. Johannes het gepraat van die komende oordeel wat sou kom, en dat dit een oproep tot bekering is. Elia het nie net die droogte wat die Here gegee het nie, het hy aangekondig as een oordeel van God nie, maar hy het ook die 400 Baal profete, hy gruusame verhaal daar in 1 Konings 18, het hy die 400 Baal profete het hy doodgemaak op die berg Karmel, en het was in 'n poging om die volk vir God te laat kies. Hoe lang ga julle nog hink op twee gedagtes, sê hy vir hulle, kies die lewe, kies vir God, of kies dan vir Baal, en vat dan as ware die gevolge wat daarmee saamkom. En as die mens na Jeremia kyk, ek het baie tyd in my lewe al aan Jeremia afgestaan, vooral met my studies, daar is twee keer meer oordeel in Jeremia, as wat daar boodskappe van verlossing is. En die mens moet kennis neem daarvan, dat dit die wyse is, waarop die verlossing eindelijk ook na vore kom, is dat
dat daar oordeelsprediking is. God is een genadige God, word nie losgesien van die feit dat hy oordeel bring. As Paulus in Romeine 1 skryf en sê, sy wonderlijke boodskap van verlossing bring, dan begin hy met die oordeel van God, wat afgekondig word oor die nasies, en oor die manier waarop hulle lewe. So, dis eenvoudig een helder deel van die boodskap van die skrif, as dit daar oordeel is. En interessant is, die skare het dit nogal geweet. Hulle het nie eensydige prentjie van Jesus gehad nie. So hulle verbind hom met Johannes die Doper, verbind hom met Elia, verbind hom met Jeremia. En dan, verder interessante ding van Matteus, hy het regtig 'n wonderlike klopje stuk extra inligting wat hy gee in die gedeelte, is dat Petrus sê, nee, hy is die Christus, Jesus is die Christus nie, maar dat hy die Seun van die lewende God is. So hy sien raak, hy sê, Petrus sien raak, Matteus sê nou, Petrus sien raak, dat daar hierdie menselike kant is, Seun van die mens, van Jesus, maar daar ook hierdie goddelike kant is die Seun van die lewende God, en dat dit die Christus is, wat hierdie dubbele natuur het, hierdie kant wat hy deel is van ons as mens, maar ook die kant wat hy deel is van God. En dis waarom hierdie belydenis so ongelooflike belangrike belydenis is. En volgende week gaan ons 'n bietjie meer daaroor lees. En ek wil dan nou daarmee afsluit en oor volgende week sommer net 'n paar gedagtes gee. Môre sal week 45 sal het gepos word, so 3 uur, so die van julle wat vroeg opstaan sal het dan al kry. Ek is natuurlik dan op nie. Dis maar net wanneer die geskeduleerde bydra sal uitgaan. Maar dan gaan ons gesels in die volgende week oor die sleutels van die koninkryk. Daar is 2 sleutels, die verkondiging van die evangelie en die disipline. Matteus 16, gaan ons dan verder daar so lees. Ons gaan lees oor Jesus wat sy dood en opstanding gaan aankondig, want die tyd is nou ryp dat hy as 'n lydende Messias bekendgestel kan word aan die disippels. En ons gaan die effek daarvan op Petrus, wat een baie interessante een is, want hy kan nie hierdie idee dat Jesus een lydende Messias is, dit is vir hom baie moeilik om aan boord te neem, en dan aan die hand daarvan Jesus reageer nou op 'n spesifieke manier, dan spel hy uit dat wat hy sê van homself is ook iets wat van sy volgelinge waar sou wees, dat hulle self sal moet verloon, en dat hulle kruis sal moet dra, wat ons in Lukas 9 gaan lees. Hoop julle dit geniet, en lekker lees, onthou bybelskool.com /evangelies, daar is waar jy kan inskryf, en onthou ook dat die vorige gedeeltes is onder die archief, is op die blad is daar een skakel na die archief, so as jy wil lees van week 1 af, is jy ook baie welkom om daar in te skakel. Een lekker week vir julle.